Netsam. Laat ek maar so. Vader ons, kom weer eens voor die aangezicht vanavond, lieve Heer. Ons sê dankie dat u vir ons dier die week gedraad, Hemelse Vader, en ons sê dankie dat u vir ons op hierdie wijze, op hierdie kampterrein gebring het en saamkom roep het. Maar dan ding ons ook vanavond en vele andere Here op welke platforms en bijeenkomsten waar hulle bij elkaar kom. En ek sê baie dankie vir die geleentheid wat ons het, as Suid-Afrikaners en selfs as 'n wereldwye familie, om hierdie seëninge van die Here op hierdie dag weer eens aan te kan roep, om sodoende een positieve lading kan gee, om al die negativiteit uit te haal uit baie van die dinge wat die vijand vervloek het. En ons kom vra dat u ons gedagtes sal kom gevangen neem deur middel van die Gees, en ons kom vra ook dan in hierdie aand u dat u die woord op ons tong sal hê. En Vader, soos ons vroeger gepraat het, dat u kom plant net 'n saad in ons en u laat het groei en u laat het posvat, zodat ons kan studeren om hierdie onderwerp tot sy volle rechte kan brengen. Vanavond is niks anders nie. So vraag ek u ook dat met ons sal wees hier en vele andere wat hulle pad hiernatoe vind. Hou hulle veilig in Jesus naam. Amen en amen. Goeienaand, geachte broers en sisters, Molweni, Dumelang, good evening, goeienaand. Laat my toe om so paar gedagtes met u te deel, en hierdie gedagte wat ek met u deel, is nie uitgeputte gedagte nie, is 'n gedagte wat onuitputlik is. En ons kry dit daar in die boek van Exodus, hoofstuk 20. Exodus hoofstuk 20, as jy die Bybel het, dan lees ons saam daar, Exodus hoofstuk 20, en wel, ons wil by vers 5 uitkom, maar ons gaan so 'n paar versies voor dit lees. Exodus hoofstuk 20, en dan lees ons saam daar vanaf vers 2, wat dan sê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder die aarde of op die aarde is nie, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Vers 5. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig nie en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders en aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. Vers 6. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onrou. Geliefdes, laat my toe om vers 5 weer te herhaal, wat dan sê, jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. Die boodskap is getitel dan vanaand tot in die derde en die vierde geslag. En hierdie onderwerp is 'n onderwerp wat in die Christendom baie aandag geniet, en baie keer val die klem op 'n verkeerde plek. Laat my toe om 'n huiskerk, ek het huiskerk se webblad vanoggend besoek by die skool, en ek het hierdie twee gedagtes dan daar afgetrek. My oupa Grootjie het kanker gehad. Moes gewees het as 'n straf oor iets wat hy aangevang het. Ek sal dit seker ook kry, want God straf mos tot by die agterkleinkinders. Ja, maar ek kan natuurlik my oupa se sonde bely, dan behoort God my mos nie te straf nie. Het jy seker gemaak? Jy bely al jou sondes? En dit is hierdie gedagte wat dan deur die Christendom beweeg, en mense skryf boeke en die klem val op die verkeerde plek. En nou wil ek eers met vinnig blaai na die boek van Deuteronomium hoofstuk 24, en dan kyk ons so 'n bietjie paar gedagtes daar wat die Here vir ons wil tuisbring in die boek van
Deuteronomium en ons lees saam vers 24, hoofdstuk 24 en wel vers 16. Deuteronomy chapter 24 vers 16. En Moses sê dan die volgende: die vaders mag nie vir die kinders en die kinders mag nie vir die vaders gedood word nie. Elkeen moet vir sy eie sonde gedood word. Nou luister wat sê die boek Kronieke. Die boek Kronieke, 2 Kronieke 25 en wel vers 4. 2 Kronieke 25 en wel vers 4. Hulle kinders evenwel het hy nie gedood nie, maar gedoen soos geskrywe is in die wet, in die boek van Moses, waar die Here dit beveel het. Die vaders moet nie vir die kinders sterwe en die kinders moet nie vir die vaders sterwe nie, maar hulle moet elkeen vir sy eie sonde sterwe. En hier kom nou net 'n gedagte by my op wat ek nie hier neergesit het nie. As ons kyk dat die vader en die seun, hoe kan hy sy eie kind wil doodmaak? Maar dis nie waar ook wil praat vanaand nie. Ons bly saam daar na die boek van Klaagliedere van Jeremia en ons lees saam hoofdstuk 3 vers 32 tot 33 om net so context te skep vir u. Klaagliedere 3, 32 tot 34 tot 33. Want nie van harte verdruk of bedroef hy die mense kinders nie. Dit dat hulle al die gevangenes van die aarde onder hulle voete vertrap. Nou, wat belangrik hier is, as ons kyk na vers 32, dan kom ek terug na vers 33 toe, maar as hy bedroef het, ontferm hy om hom na die goedheid, na die grootheid van sy goedertien. Nou kom vers 33, want nie van harte verdruk of bedroef hy die kinders nie. So, die Bybel is baie duidelik, as ons kyk na die, tot in die derde en in die vierde geslag, as het nie so seer dat God straf ons nie, soos ons nou sal sien, soos wat die woord van die Here dit het eensit. En as ons kyk na 'n kommentaar geskrywe deur Adam Clark oor die boek van Genesis tot by Deuteronomium, het hy die volgende te sê, en ek haal aan: the book of Genesis contains an account of creation, of the world and its first inhabitants, the original innocence and fall of man, the rise of religion, the inventions of art, the general corruption and degeneracy of mankind, the universal deluge, which is the flood, the repopulating and division of the earth, the origin of man's, of nations and kingdoms, and a particular history of the patriarchs of from Adam down to the death of Joseph. This is the context and this is the background in which Moses is writing here, that die vaders kan nie laat die kinders vir hulle sonde sterf. Ja, maar wat sê ons van Genesis of Exodus 20 vers 5? Want die Bybel sê dan tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat. Nou, ons gaan so 'n paar dinge kyk, geliefde broers en susters, uit die gees van profesie. Ek gaan baie kort en baie saaklik wees. En luister na die volgende: those who love sin will turn away from the Bible, will love to doubt and will become reckless in principle. They will receive and advocate false theories. Theories such as this, as in the book of Ezekiel, the parents eat green grapes and the children's teeth word stomp. Blunt in Engels, word stomp in Afrikaans. Nou, as ons kyk na die gedagtes, is dat die ouers kan nie die pakket van die kinders dra nie. Die kinders kan nie die pakket van die ouers dra nie. Kom, ek vat dit andersom. As die ouers die Here dien en die Here volg, kan die kinders nie dividende trek vanaf die ouers nie.
En als die kinders die Here dien, sy naam groot maak, kan die ouers nie dividende trek nie. Die Bybel is reg deur in dieselfde tema, dat die een wat sondig moet sterwe. Nou wanneer ons kyk in die boek EP op bladsy 211 en wel paragraaf 5, word die volgende aanhaling aan ons voorgehou. Op grond van die context van Exodus 20 en wel vers 5. Visiting the iniquities of the father upon the children unto the third and fourth generation of them that hate me. This is the qualification for those who hate God. Now, the question that we should ask, how do we as a people hate God? Is the hate that we have for one another the same, in the same sense, the hate that we have for God? When we look closer and closer, it's not. In order to hate God, you just have to do one thing and not to adhere to His voice or not to do His will. This is to hate God or not to follow His principles. Maar hierdie kwotasie gaan verder om te sê, children are not punished for the parents' guilt. Children are not punished for the parents' guilt. Full stop. And listen to this. Except as they participate in their sins. Let me qualify. Die kinders word nie geoordeel of doodgemaak of seergemaak of geslaan deur God wanneer hulle sonde van die ouers ontvang. Nee, dit word nie gedoen nie. Maar nou sê die volgende gedagte na die komma, tensy die kinders dieselfde sondes doen as wat die vaders gedoen het, sal die sonde op hulle kom of die oordeel sal op hulle val. Now, this is very clear. I'm just going to repeat this again. Children are not punished for the parents' guilt except as they participate in their sins. Nou die vraag wat ek en nie vir ons met self afvra is die volgende. Wat is sonde het my ouers gedoen? Weet ons? En baie keer sê ek dat ek, soos ek hier staan vanaand, ek ken nie my pa nie, ek weet nie wie hy is nie. Wat is sonde het hy gehad? Wat ek miskien ook doen en die vloek kom op my. Maar luister na die gedagte, die aanhaling gaan verder. Wrong tendencies, perverted appetites, debased morals, as well as physical disease and degeneracy are transmitted as a legacy from the father to the son to the third and fourth generation. En toe ek dit lees, toe besef ek die krag wat daar is, as ons God haat weer eens, as ons nie die wil van die Vader doen nie. Dan kom hierdie goed by ons, as ware, ons sê vir die Here, dat ons gaan nie na jou luister nie, ons doen ons eie ding, en ons gaan voort op ons eie. Nou, wanneer ons kyk na die volgende, hierdie sonde van die vaders dan, is wrong tendencies. Verkeerde instelling, verkeerde motive. Dan het ons bewit het verwronge appetite. En ons weet die wereld het baie verwronge eetlus daarbuiten. Daar is een debased morals, hulle het nie meer moral stamina nie. Daar is physical disease wat ons voorsate gehad het. En nou sê die aanhaling, as ons in die sonde van ons vader beweeg, in die richting loop, dan word hier die sonde, sy sê, E.G. White sê, kom in die boek EP 211, page 5, sy sê, dan kom die volgende, transmitted as a legacy from the son, from the father to the son. What was transmitted? Physical disease and degeneracy are transmitted as a legacy, a nalatenskap.
So om hier die nalatenskap vry te spring, moet ons die wil van die Here doen, dan sal al hier die vloeke wat Satan op ons neergebring het, in ons familielijn, in ons bloedlijn, iets van die verlede wees. Now, the iniquities of the Father, ek het die woord gaan opkyk, wat betekent die woord iniquity? Nou, wanneer sê dit sê, wrong tendencies, dan sê sê daar die volgende, inclination towards a particular characteristic or a type of behavior. This is the wrong tendency. Ons het sekere dinge wat ons doen, wat nie pas by 'n kind van die Here nie. Ons het sekere dinge wat ons doen, baie keer sal die ouer sê, hy aard regtig na sy oupa. Perverted appetites. You mean that you consider their behavior, especially their sexual behavior, to be immoral and unacceptable. And debased moral. En dan as ons verder gaan, dan besef ons dat the iniquities of the Father, according to the Webster Dictionary, the word iniquity means gross injustice. Gross injustice. Nou vir ons wat in 'n werk is, weet jy, kry jou gross salary, en dan krijg je jou pakkie na die aftrekking. Nou, jy krijg die volle pakkie, as jy nie die wil van die Here volg nie. Maar selfs in dit, pleit die Here met elke een van ons, om nie dieselfde foute te begin, wat ons voorsate gemaakt het nie. En mits ons na dieselfde voetspore volg, gaan ons die pad buister raak. Nou, wat wil ek sê vanaand? Wat ek wil sê, geliefde broers en susters vanaand, is dat ek en u die wil van die Here moet soek en sy ding moet doen. Wat is sy ding? Sy ding is om die wil te doen soos wat Christus dit kom doen het en vir ons kom wys het hoe dit gedoen moet word. Maar ek weet ook, geliefde broers en susters, baie keer sit ons met probleme, innerlijke stryd hier binnen ons. Ons weet nie, moet ons of moet ons gaan nie. Maar dit gee vir ons die krag om te sê, Here, help my arme sondaar. In dieselfde boek, EP 211, en wel paragraaf 6, gaan die skrywer verder om te sê, showing mercy unto thousands of them that love me and keep my commandments. To those who are faithful in his service, mercy is promised. Ek wil eerst net daar stop. As ek nie die wil van die Here doen, is daar genade tot ons beskikking. Mercy is promised. And when God promised mercy, he cannot lie. Malachi sê, ek die Here jou God verander nie. Dan sê die boek van die wijse man Salomo, ek is nie een mensekind dat ek sou lieg nie. Dan skryf Paulus deur te sê, ek was, ek is en ek sal altyd wees. Ek verander nie. En as God sê hy verander nie, dan verander hy nie. En dis waarom Jeremia 29 vers 11 sê, ek dink niks anders behalwe goeie dinge vir jou. Alhoewel mense sleg van jou dink en sleg van jou praat, dink ek net goed. Terwyl ek nie nog in sonde is en rondgespartel het in ons eie sondige bloed, dink die Here net goeie goed van ons. En dit is juist hierdie dinge wat die Here wil hê dat ek en u moet posvat vir een die ander, geliefde broers en susters. Hierdie aanhaling gaan verder deur te sê, this mercy that God promised is not merely to the third and fourth generation. Ek wil eens hier stop. Hoe lang is 'n generasie in die Bybel? 40 jaar. As is the wrath threatened against those who hate him, but to thousands of generations that loves him. No. It is not only through faith in Christ that the sinner may have the righteousness of Christ imputed unto them. Nou, ek hoef eens baie te praat nie, oudlang Frikkie het het baie prachtig verduidelik verlede jaar in die tent daar by Salem. And they may be made the righteousness of God in him. En hierdie tekstvers kom uit Korintiërs waar Paulus
Paulus skryf dat hy wat geen sonde geken het nie. En die woord ken as die volgende. Hy wat geen sonde gedoen het nie. Hy het nie eens die propensity gehad of die gedagte van sonde het nie eens in opgekom nie. Is vir ons sonde gemaak. Sodat ek en u geregtigheid kan wees in hom. Vir die Vader. En hierdie aanhaling kom uit the Signs of the Times van Mei 30, 1895. Die laaste aanhaling. Dit kom uit Signs of the Times, Mei 30, 1895. Our sins were laid on Christ. Very important. Our sins were laid on Christ. And listen to this. Punished in Christ. In order that his righteousness may be imputed to us. His righteousness. Die evangelie profeet met die naam van Jesaja sê die volgende. Ek en u se goeie werke is soos in die oorspronkelijke taal Hebreërs, is soos 'n bebloedte lap. Ons goeie werke. En ons weet, bloed stink. Nou gaan die aanhaling verder. Who walk not after the flesh, but after the spirit. Although sin was charged to his account on our behalf, yet he, Jesus, remained perfectly sinless. Wanneer jy lees, geliefde broers en susters, dat Jesus het die natuur van Adam, die rooi man, opgetel, of aangeneem, of aangetrek, na 4000 jaar se sonde, hom verniel, korrup, het Jesus dit aangeneem, die menselijke natuur, en prys die Here, in die woestijn, het hy vir Satan op sy eie grondgebied, in sy eie kruid kan ek amper sê, geuitklop hou gegee, en Jesus het vir ons kom wys, dat ek en u kan triomfantelik wees, oor sonde, vry van sonde, maar die wil van Christus is toch steeds dieselfde, wil ons dit aanvaar. En mag dit wees dat ons in hierdie vooraand van hierdie naweek, dit wat hier sal uitgaan van hierdie pulpit af, dat ons dit sal gebruik, dat ons dit gaan naspeer, dat geen mens betaal vir iemand anders se sonde nie. Ek wil afsluit met die gedagte. Wanneer jy lees in die Nieuwe Testament, dan sê dit daar deur die pen van Paulus, dat die losprys is betaal. Nou vraag ek myself af, vir wie was die losprys betaal? As ons dan sê, dat God het homself gewreek oor sy seun, en sy eie seun doodgemaak, hoe kan die Vader dan die losprys aan homself betaal? Maar as jy verder lees, dan sê Johannes 8 vers 44, dat hier die duivel, en Paulus skryf dit verder in 'n ander vertaling, die deurgetrapte skelm is 'n moordenaar van die grondlegging, of voor die grondlegging van hierdie wêreld af, is hy 'n mensemoordenaar. En die losprys was aan die duivel betaal, want hy het gesê, die een wat sondig moet sterwe, en ons dank die Here vanaand, dat hy in ons plek, kom inneem het. En die vraag is vanaand, gaan ek en u ook dan die sonde in ons lewe laat kruisig, sodat soos wat Johannes skryf, ek sissel erns moet minder word, soos wat Jesus, sodat Jesus meer en meer kan word. Paulus stel dit so, ek leef nie meer nie, maar Christus lewe in my. Sy liefde dring my. Sy liefde dryf my. En dit is wat ons moet doen, geliefde broers en susters.
Mag die Heere u seën en mag die Heere ook dan vir u en myself 'n goeie nagrus sal gee en dat ons sal dink oor hierdie woorde. Soos ek sê, ek plant net saaitjies. Jy moet self gaan naspuit en laat groei. Amen. Kom ons bid saam. Vader, ons kom sê baie dankie, liewe Here, so goed om weer ons geestelike familie te sien. Ons sê dankie vir elkeen wat veilig hier aangekom het. Enkel uit u genade, liewe Heer. Ons is dan hierdie vanaand en hierdie naweek is ons hier om niks anders te doen as om te kyk wat u vir ons te sê het en wat ons moet gaan doen as ons teruggaan. Ons is dan vanaand het ons hierdie bergtop begin klim. En mag dit wees dat u vir ons op die hoogte van hierdie berg ook dan sal kom verheerlik. Maar mag dit wees dat ons hier soos die ander disippels sal sê dat ons sommer 3 hutte hier bou nie, maar ons moet teruggaan na die vallei om hierdie woord te gaan deel. Vader, ek kom vra dat jy met elkeen van ons sal wees, diegene wat agter die skerms gewerk het vir die reëling van hierdie kamp, ons wat ingekoop het, kom sê ons dankie, hemelse meester, want u het dit moontlik gemaak dat ons hier kan wees. En so vra ek vanaand, Here, mag dit wees dat u met ons sal spreek, vir ons sal lei, en ons sê dankie vir alles tot dusver, in die seuns en met baie danksegging. Amen en amen.